Hallo Jelen, baie welkom bij dag 7 van Ek in my huis sal Here dien. Vandaag praat ons bietjie oor Kolossense 3 vers 2 en in het staan: rig julle gedagtes op die dinge wat daar bo is en nie op die dinge wat op die aarde is. En as mens mooi gaan dink wat dit actually beteken, dit is om jouself te belyn met God se wil en sy woord oor jou lewe. Met dit gaan ons 'n paar vragies gepaard. So alhoewel ons van hierdie wêreld is, is ons nie Alhoewel ons in hierdie wêreld is, is ons nie van hierdie wêreld nie. En dit is eintlik 'n challenge wat ons elke dag face, is om te sê, Jesus, wanneer kies ek dit wat God in my hart geplaas het en dit wat die wêreld vir my die konstant bied? En ek dink in hierdie moeilike tyd of in hierdie tyd wat ons by die huise sit, is dit so 'n groot challenge om te sê, Jesus, ek kies nog steeds om te sê ek kies die dinge wat God oor my lewe spreek en dit wat hy vir my roep om te doen. So nog 'n paar vraagies wat daar gepaard gaan is: wat beteken dit om te sê ek bedink die dinge wat daar bo is? En dit is om konstant jou lewe te belyn met God se wil en sy waarheid oor jou lewe. En mag dit werk 'n paar feesvuur in jou hart in hierdie tyd en deel hierdie vraag met die mense in jou gesin en met jou familie wat daar by jou is in hierdie tyd. Dankie julle, sterkte met die res van die dag.